In die volksmond bly Afrikaans maar net enig in sy soort. Maar skrik nie vir koue pampoen. Of Jan Rap en sy maat nie. Dis mos 'n lekker taal die. Nie waar is Skattewol? So lekker soos koeksisters. Of boerewors met 'n braaibroodjie. Of pastorieune, nou net uit die oond. Oeg, hemel, en alle lekker disse wat ek maak. Sak, Sarel, kyk eers die bobbejaan uit die boog. Voordat jy die kar vir die perde span. Maar as jy saans balte saag, wees op jou hoede. Jy moet eers gaan koekeloer, my pella. Want as jou tier by vroukie jou hoor, dan is jy in jou... Moer koffie is, dit sy bekend. Boeretroos, die ware Jacob, Afrikaans. Waar een springbok nie net een bok is nie. Een protea nie net een blom is nie. En sorry Marijn nie net nog een harte diep. Moe nie die haas een pijp vat nie. Bring jy jou pootjie kos. En kom drink een knertsie by my. So jy het al hierdie verstaan. Of tong in die kies gegiggel. Jy weet jy is. Hoe is dit my tjoma?